Here, groet op hierdie vrydagmôre. En ek vrou God dat u 'n fantastiese goddelike week gehad het en dat die lewe vir u goed was. En ek weet God is goed en hy's net goed. Amen. Prys die naam van die Here. Nou baie van u is opgewonde in die hart en baie van u voel dinge gaan nie soos wat moet gaan nie. Baie van u voel dit moet nie so wees nie. Dit is alles wat ons voel. Maar dit is nie die realiteit nie. Dit is werklik nie. Die realiteit is, God is saam met ons. En wanneer die Here saam met ons is, kan ek uitroep en kan ek proklameer en kan ek verklaar dat saam met Jesus Christus is meer as 'n oorwinnaar. Wat het jy in hierdie week beleef? Wat het jy in hierdie week ervaar? Hoe het jy na hierdie week gekyk? Hoe het jy jou lewe in eie oogskou geneem? Wat het jy gedoen om veranderinge te maak? Ons doen baie keer soveel goed, net om mense tevrede te stel, en ons kom nêrens nie. En baie keer sal mense dink, hulle doen jou een of ander negatiewe ding aan, om op een of ander manier te probeer kortwiek. Maar ek prys God vanmôre, want ek het vir u goeie nuus. Ons bring net die goeie nuus, nie negatiewe nuus nie. Goeie nuus. Baie mense sal die Bybel gebruik om jou mee te slaan. Baie mense sal die Bybel gebruik om jou negatief te inspireer. Baie mense sal die Bybel gebruik om jou af te kraak en af te breek. En net die negatiewe goed. Maar ek dank God vanmôre, daar is baie meer as dit. Luister vanmôre, wat sê hy in Spreuke, die 10de hoofstuk, vers 22. En dis my so wonderlik. O, prys God, halleluja. Hoor wat sê hy? Hy sê, die seën van die Here, halleluja. Nie die seën van mense nie. Nie die guns van mense nie. As jy guns by God het, maak God vir jou deur oop, waar mense dit kan oopmaak. Die seën van die Here, luister mooi wat sê hy, dit maak ryk. Nie mense nie. Nie posisie nie, nie geld wat mense het nie, o nee, nie hierdie goed wat ons dink, mense dink hulle kan jou ondergang mee beplan nie, nee, prys God, halleluja, hy sê die seën van die Here, die seën van die Here, dit maak ryk, halleluja, ek prys God af. En dan sê hy, en geen moeitevolle arbeid voeg niks daarby nie. So dit gaan nie oor wat ek is en die arbeid wat ek insit. Ja nee, ons moet nie sit en niks doen nie. Maar hy sê, geen moeitevolle arbeid. So dit gaan nie moeite wees nie. God kom en terwyl jy slaap, kom maak jy die onmoontlike moontlik. Mag dit so vir jy in hierdie dag wees, in hierdie naweek wees, in die dag wees voor in jou lewe waar dit kom. Mag die seën van die Here jy ryk maak en mag jy God beleef soos nog nooit in die lewe nie. Die Here seën nie. Mag jy gaan in die oorwinning van die Here onthou. Dis die seën van die Here wat ryk maak. En geen moeitevolle arbeid voeg niks daarby nie. Gaan in die vrede van die Here. Die Here seën u. Ek groet u.